So ek het nou gou een keer gestap, gou 'n video maak hier van die dagbesoeker area hier by Augrabies. Dis hoe dit lyk hierso. Hierdie area is obviously toe vir die publiek, want die hele dagbesoeker area is net 'n sand. Tot hierdie hek is halfpad toe met die sand, dis soos die water hier deur gekom het. Ja, gaan gou hier omstap en kyk hoe lyk dit hierso. Soos julle kan sien, het die taamlike water hier geloop. Ek weet nie hoe ver mense hier kan gaan stap voordat jy wegval in die modder nie. Maar ja, ek dink die dagbesoekarea gaan 'n taamlike tydjie toe wees vir die publiek. Ja. Bianca, jy is braaf om haar te stap. Nee, het al iemand gestap. Jessie. Ja, jy kan net sien hier het alweer water geloop. Ons moet daai kant toe gaan. Ja, ek dink ek loop hier op die gras. Want daai kant is bietjie lyk soos baie. Ja, hier is die ablusieblok en alles. Ek sien die water het gewoon daar ingeloop in die ablusieblok. Ja. Jessie. Daar stap daar by die swembad. Ja. Weet jy nie. Ek sal maar as môre weg hierso. Ek weet nie wat se roete. Ek sal maar eers toets. Ok, nee, is relatief hard. Ja, is net 'n modderlaagie bo. Jessie. Oei, hier sit 'n bietjie sag. Oh. Ek het ewe skielik hoë hakskoene aan. Ja, die swembad was ook onder water gewees. Ek sien hoe lê die riete hier so, soos die water hier ingespoel het. Ja. Jessie. Was seker blou swembad gewees eens op 'n tyd. So ja. Die magtige Oranje rivier. So hier kan 'n mens nou duidelik sien hoe hoog die water was. As 'n mens nou kyk op die vullis wat nou hier op die, ek weet nie wat dit is nie, ek dink dit was 'n recycle station. Ja, was 'n recycle station gewees. Kyk daar, dis omtrent 'n meter. Pas my hier by my heupe omtrent die ding is wat hier op die draad sit. Jessie. Nou moes hier baie water hier afgekom het. Ja, flip en hel. Is nou vir jou. Sure. Is nou vir jou iets besonders.